Ons gaan in die woord van God delf en so 'n bietjie stil staan by belangrike gedagtes en waarhede oor die Heilige Gees. My gebed vir ons almal is soos Paulus bid in Efesiërs 1 vers 18. Ek bid dat God julle geestesoë so verhelder dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou en watter rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het. Die Heilige Gees is hier. Ek wil saam met jou lees uit Johannes 14, net vers 16 en 17. Jesus praat met sy disippels en hy is besig om hulle voor te berei daarop dat hy weggaan. Jy onthou dat hy gesê het, maar hy sal hulle nie as weeskinders agterlaat nie. En dan sê hy in vers 16 en 17: Ek sal die Vader vra en hy sal vir julle 'n ander voorspraak stuur om vir ewig by julle te wees, naamlik die Gees van die waarheid. Die wêreld kan hom nie ontvang nie, omdat hulle hom nie sien en hom nie ken nie. Maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Jesus het gesê hy sal die Vader vra om die Gees na ons toe te stuur, die ander voorspraak, en hy het. Maar dit is nie asof die Heilige Gees toe eers begin bestaan het of begin werk het nie. Nee, God is van ewigheid tot ewigheid die drie-enige God. Die Heilige Gees was by die skepping betrokke. Gaan lees maar Genesis 1 vers 2. Hy was werksaam in die Ou Testament. In Psalm 51 noem Dawid hom op sy naam: Moet tog nie u Heilige Gees van my af wegneem nie. Selfs in die Nuwe Testament lees ons van die werk van die Gees nog lank voor die uitstorting in Handelinge 2. Ons lees die eerste keer van hom al in Matteus 1 vers 18. Maar nou is hy hier. Dit is nou sy tyd. Die nuwe bedeling is die bedeling van die Gees. God is in sy volheid by ons teenwoordig. Die drie-enige God is 'n enige God, een God, maar dis 'n voorreg om te weet dat hy ook in hierdie laaste bedeling homself as die Heilige Gees aan ons geopenbaar het. Kom ons sê nou vereers net dankie vir die Here dat hy die Gees na ons toe gestuur het en dat hy by ons is en in ons kom woon het. Kom ons bid saam. Here, baie, baie dankie dat U U Heilige Gees na ons toe gestuur het. O Heilige Gees, dankie dat U gekom het en dat U nou by ons en in ons is. Herinner ons die hele dag, elke minuut aan U teenwoordigheid. Amen.